Good morning, ek is Elsa Esterhuizen. Goeiemôre en ek is Pieter Koen. Ek is Razan McKenzie, daar aan die ander kant het ons vir Thys van Sail, wie nou die dag so mooi beskryf is as 'n wedding DJ. Thys, kan hulle vir jou bekostig? Ag, ek weet nie, maar ek is hier. Baie welkom ou Tuise, jy lyk goed. Julle dames lyk jy net so verruklik. Baie dankie, hoe rooier, hoe mooier. Rooi en pers en ag man, dit Salmon. is heerlik. Ja, salmonkie. Glibberig. Waaroor gesels ons alles vandag? Ey man, ons het 'n lekker propvol program. In vandag se program gesels ons met Dr. Judy Pretorius oor Ozempic Face. Ons kuier saam met die professionele jaagduiwel Alan John Venter. Die oud Springbok Jaco Kriel is hier en daar is splinternuwe musiek van Wynand Strydom. Lekker. Maar julle, dit is nou eers tyd vir ons oggendpraatjies en nou wonder ek wie van julle 'n airfryer of 'n lugbraaier, soos wat ons in Afrikaans daarna verwys, klink ek nou alweer soos HAT, gebruik. Wie van julle gebruik dit? Ons het hom almal. Ja, Ja. nee, nou breide. Ja, Beslis. Nice daar. elke liewe dag. Ja, ek self het ook een. Daar sy. So ons almal het nou al gelees oor die gesondheidsvoordele, maar jou lugbraaier kan moontlik help om romanse aan te hits. Het julle dit geweet? Elke dag leer ons iets nuuts. Kyk, solank dit nie 'n ketel is nie, dan is dit seker maar right, nee. Daai Ja, ketel het Om my romanse gister aan te wakker, afgesit, want ek weet 'n strykyster kan die romanse smoor. Dis bietjie gewelddadig vir so vroeg in die oggend, Pieter, maar kom ons laat dit net daar, nê. Nee. So hierdie is 'n internasionale berig. Lugbraaiers is deesdae een van die gewildste kombuistoestelle en ek dink dis nou voor die hand liggend na aanleiding van ons almal wat een het. En volgens een kenner kan hulle dalk meer doen as net kos gaar maak. Nou Dr. Eleanor Bryant, 'n mede-professor in gesondheid en eetpsigologie aan die Universiteit van Bradford, sê om te kook met 'n lugbraaier kan 'n verhoogde toestand van opwinding veroorsaak. Nou sy verduidelik dat die verwagting om iets heerliks te eet die brein se beloningsstelsel aktiveer wat lei tot die vrystelling van die voelgoed chemiese stof dopamien. En selfs voordat jy 'n enkele happie neem, begin jou liggaam glo reageer, jou hartklop versnel en jou spysverteringsstelsel word geaktiveer. Nou die gevoel word beskryf as die airfryer flutters en die gevoel het blykbaar min of meer dieselfde effek op die liggaam as wanneer jy oesters eet. So, Thys, julle is 'n groot gesin. Ons het gehoor dat julle met 'n hele paar van hierdie lugbraaiers of airfryers kos maak. As jy hard. Daar gaan Nee, ek dink ja, wat 'n airfryer eintlik gemaklik maak tot 'n groot mate is dat veral as jy nou deesdae kry van daai sisteme wat byvoorbeeld 2 laaiers het. Ja. En dis eintlik 'n gemaklike ding om te gebruik en as jy ook gaan kyk, dit is ook nie 'n ongesonde proses nie. Dis daarmee soos 'n mikrogolfoond byvoorbeeld wat uitkom met allerlei ander dinge nie. So kyk, airfryer in my huis works like a charm baby. Maar nou dat ek daai ook weet, mamma, hier kom hy. Nee, ek weet nie daai flutters. Yeah, I don't even think it's an aphrodisiac effect. I just know when the air fryer is on, that feeling of ons gaan binnekort eet Ja. en dit gaan lekker wees. Dit is wat vir my die flutters gee. Is die kos waaraan ek dink wat so 'n bietjie later in die aand toe gaan kom. So baie lekker. Ek stem heeltemal saam met jou. Ek kan aan baie ander flaters en flutters drink, so. Ek dink ons los dit nou daar vir 'n rukkie en ons beweeg aan na iets wat eintlik op die oomblik baie belangrik is en in die Kaap afspeel. Die brandweer werk steeds om brande onder beheer te kry wat Vrydag in die Tafelberg Nasionale Park begin woed het. En ons gesels nou regstreeks met Jermaine Karelse. Hy is die woordvoerder vir die Kaapse brandweer en hy gaan ons vertel hoe die situasie ontvou. Jermaine is op hierdie stadium in sy motor op pad werk toe as deel van hierdie brandweerspan wat regtig so 'n groot verskil maak daar in die Kaap. Jermaine, baie groot welkom by Goeiemôre, good morning. Goeiemôre aan almal en dit is absoluut om op hier gesou te wees vanoggend. Eerstens, groot dankie vir die werk wat julle in die brandweer doen om hierdie brande te probeer blus. Hoe lyk die situasie tans? Ja, en dit moet gegee word aan al die bedryf, man en vroue branders, dit is van die city, the national parks, ETC en politiek wildlife. Dit is wat nou 'n bietjie nie kom dat
spots is dis die klein area, die areas van Ou Kaapse weg, Kloof Valley, Noord en Boys Drive. Dit is nou beheer, daar is veel geplus. Wonder, is daar enige gebiede wat 'n ou moet ontruim of so? Jermaine, as ons saam kan gesels. Ekskuus Pieter, hierso, goeiemôre. Ons kon so vinnig hoor, dit gaan maar 'n bietjie moeilik ook so hier en daar wat die syne aanbetref, maar is daar enige gebiede wat ontruim moes word intussen? Ja, nee, dit was net die Noordhoek myne aan die kant van Ou Kaapse weg aan die Noordhoek kant as 'n precausie dat die ontruim was, maar al daai inwoners. Ja. En weet julle al in hierdie stadium wat die brand veroorsaak het? Eerstens, ja, dit is 'n bietjie van 'n anomaly. Hier het natuurlik 'n laat van April en gewoonlik die bergvuur het is gewoonlik van Desember tot in Desember, Maart. Maar hoopvol gaan die National Parks forensic investigation doordat ons na die bottom van hierdie oorsaak van die brand kom. Is daar enige maniere waar die publiek kan bystand lewer, want dit lyk asof dit 'n regtig erge situasie is en dit is iets wat al menige keer van tevore in die Kaap gebeur het. Ek dink die publiek met na vore gekom met die generosity van Kaapstadse mense en different organisasies om vir die mense te voorsien van water, en koek, tee, pizzas, name it. Ek sê dit net op een warehouse en ek moes toe van maandagmiddag af vir die publiek sê dat ons het nog genoeg donasies, ons moet nou 'n pause-button druk. En 'n goeie voorbeeld van generosity was 'n dame van Soul Food van Plettenberg Baai wat al die plette maak dit beter gered die Shell daar aan huis toe. Jermaine, ons van Goeiemôre, Good Morning se kant af sê vir jou en die span ontsettend dankie wat julle vir die lewens doen vir die mense wat hierdeur geaffekteer is en dankie dat jy vanoggend so vroeg met ons kon praat te midde van al die goed wat om julle aangaan en dat jy ook die werk doen wat jy doen. Ons is baie dankbaar. Baie dankie geniet die res van die dag. Ja. Nee, dis baie. Ja, en ek mens wens dat ons nog so 'n bietjie kon gesels het ook. Ek weet die Kaapstad Metro het so rukkie gelede ook 'n aansoek ingedien om bietjie van 'n groter begroting te bekom of goedgekeur te kry om hierdie spesifieke brande ook te bestry. So dit bly baie sleg. Yeah, and we've seen this kind of thing happening in the Cape every couple of years or sometimes annually, and it is a big problem there. And we've also seen what kind of damage fires like this can do. The fires in LA last year, I mean, people lost everything. So we do hope that everything is going to go better and that the fire brigade is able to get that fire under control. Ek dink ons los dit daar vir nou. Net hierna gesels ons oor 'n onderwerp wat almal aan die praat het. Dr. Judy van Biomedical Emporium kom gesels met ons oor die nuwe ding Ozempic Face. Bly ingeskakel. Ons sien jou net nou.